Sitting at your feet is where I wanna be. I'm home when I am here with you. Ruined by your grace and never by your gaze, I can't resist the tenderness of you. Deep in love with you, Abba Father. I'm deep in love with you, Lord. My heart, it beats for you, precious Jesus. I'm deep in love with you, Lord. Humbled and amazed that you would call my name, I never have to search again. There's a deep desire that's burning like a fire to know you as my closest friend. I'm deep in love. Jesus, deep in love.
Father. My heart beats for you. Wonderlik om vanoggend weer saam met u om die woord te kuier en so 'n pragtige dag. En ek glo net soos wat die dag daar buite so mooi is, is daar 'n vrede en 'n vreugde van die Here in u hart vanoggend. En voor ons verder gaan, kom ons bid net saam. Hemelvader, baie dankie dat ons vanoggend hierdie tyd weer saam met u kan spandeer. Dankie vir die woord wat so kragtig is, Vader. Dankie Here dat ons met ons hele wese onsself kom neerlê voor U. En Vader, ek kom verklaar my afhanklikheid van U vanoggend. En ek vra Here dat die woord wat ek sal deel, elkeen se hart sal kom raak. En Vader, dat ons soos wat Jakobus sê, nie net hoorders van die woord sal wees nie, maar daders van die woord. Kom vul ons vanoggend met U woord, Here. Vader, en dat U woord ons lewens so sal verander. Alles ter wille van U naam, in Jesus se naam. Amen. Goed, ons tema vanoggend is, het U God lief? Nou, as ek dit vir U sou vra, sal U vir my sê, natuurlik maar, nou ek het die Here lief. Hoe kan dit dan nou anderster? En maar, soms wonder ek, baie mense sê so maklik, hulle is vir die Here lief. Maar as ek in hulle lewe sien, na hulle lewe kyk, dan sien ek nie, daar is 'n radikale verandering nie. En tog, as ons God werklik lief het, dan gaan ons nie soos die wêreld lyk nie. Ons lewens sal anders wees, ons uitkyk sal anders wees. Alles wat ons doen, gaan wees asof dit Jesus is wat vir mense dit doen. Thomas Kempton sê die volgende, hy wat God met sy hele hart lief het, vrees geen dood, vervolging, oordeel of hel nie. Want die volmaakte liefde maak 'n pad na God self oop. Is dit nie fantasties nie? Dat hy sê, wanneer ek en u vir God werklik lief het, dan is daar eintlik geen vrees vir enige iets in ons lewens nie. En vanmôre wil ek u bemoedig om op daai plek te kom. Al sê u vir my, Marinda, ek het God lief. Wil ek vanmôre u bemoedig en ek wil sê, beweeg dieper in u liefde vir God. Matteus 22 vers 37 en 38 is 'n skrifgedeelte wat so kosbaar is, en dit is waar die Vader eintlik vir ons sê hoe ons hom moet lief hê. Hy sê, en Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. En dan kom vers 38 en sê, dit is die eerste en die groot gebod. Nou kom ons kyk wat sê die Passion Translation. Hy sê so mooi, hy sê, Jesus answered them, love the Lord your God with every passion of your heart, with all the energy of your being, and with every thought that is within you. This is the great and supreme commandment. Toe ek hierdie stukkie in die Passion vertaling lees, toe gryp ek my hart so aan, want dit is wat eintlik moet gebeur in ons lewens, want wanneer ons sê, ons het God lief, dan moet daar 'n passie in ons harte wees, wat hy sê, hy sê, with all the energy of your being and with every thought, elke gedagte moet so God gerig wees. Nou kan jy vir my sê, "Sjoe, maar en ek dink dit is moontlik nie." Ek wil vir u sê, ek dink dit is moontlik. Dit is 'n keuse wat ek en u maak en ons leefwyse verander, want ons word so gekonfronteer met soveel goed in ons lewens. Dalk sukkel jy met 'n situasie met jou kind of selfs in hierdie COVID-tyd het jy jou werk verloor en alles om jou is net negatief en nou kyk jy na God die Vader en dan sê jy, hoe kan ek hom lief hê wat ek het alles verloor? Ek wil vanmôre vir jou sê, wanneer daar 'n diep passie van liefde vir Christus is, het jy nog alles. Want as ons Christus verloor het, ons alles verloor. Die Vader kom en dan wil hy vir ons sê, laat my toe dat ek deur die Heilige Gees jou help, sodat jy kan weet hoe moet jy my lief hê. As ek en jy in ons menswees probeer om God lief te hê, dan gaan ons baie keer moedeloos word,
Ons gaan moeg raak, want ons dink dit is 'n werk. Maar weet jy, wanneer ek en u daardie liefde vir God die Vader verklaar het en sê, Papa, ek wil u lief hê met alles wat in my is en dis 'n passie en 'n branding in jou hart, dan kom die Heilige Gees en die Heilige Gees kom leer jou dat dit 'n topprioriteit in jou lewe is. En vanmôre wil ek vir jou vra, as jy 'n lys van prioriteite moet maak, watter punt is daar dalk iets wat jy op daai lysie sit van ek het God onvoorwaardelik lief. En as ek vanmôre vir jou vra, kan jy vir my sê hoe lyk iemand wat God werklik onvoorwaardelik lief het met sy hele hart? Dan wil ek vanmôre vir jou help om vir te sê, God se begeertes word my en jou begeertes. Weet jy, ons as mense het so baie begeertes, want dit is konstant hierdie geveg tussen die vlees en die gees. Die vlees wil een ding doen en dan kom die Heilige Gees en sê vir jou, maar vir kind van God, pas hierdie nie meer daar nie. Maar wanneer ek en jy op 'n plek kom en ons sê, Vader, u begeertes word my begeertes, dan verander dit. Dan is dit of die Heilige Gees ons help om hierdie geveg tussen vlees en gees, so wat dit dan maak, dit soveel makliker. Ons streef na die om dan in die perfekte wil van God te leef. Weet jy, die veiligste plek in u en my lewe is om in die perfekte wil van God te wees. Nou kan jy vir my sê, Marinda, hoe kry mens dit reg? As jy in die woord is en jy weet wat is die grenslyne van die woord, dan kan jy in God se perfekte wil wees. Dan kom die woord verder en hy kom spreek jou hart aan en jy sê, Vader, omdat ek jy met my hele hart lief het, wil ek my onderwerp aan die woord. Weet jy, dit is vir my partykeer skrikwekkend as ek sien hoe mense in hulle lewens aangaan, dat dit wat God in sy woord sê, maak nie eers vir hulle saak nie. En dan wonder ek, waar gaan hulle oë oopmaak? Want u weet, ons lewe hier op aarde is nie vir ewig nie. Ons is tydelike inwoners. En wanneer ek en u vir onsself sê, ek het God onvoorwaardelik lief, ek het God lief met my hele hart, dan moet ons op 'n plek kom waar ons ook in ons lewens vir onsself sê, ek gaan in die waarheid van die woord stap. Ek gaan my onderwerp aan die woord van God. En weet jy, wanneer ek en jy op 'n plek kom waar ons onderwerp aan die woord, dan is dit vir my so kosbaar, dan kom die Vader en hy verander ons karakter. Jy was dalk 'n ou knorpot of jy het net gekla oor alles, 'n klaakous of net nooit iets tevrede. Jy weet jy, wanneer God jou hart kom verander en jy begin daardie liefde wat jy het vir God die Vader kyk, dan maak dit goed om jou nie meer saak nie, want daar is 'n diep vervulling. Weet jy wat is dan nog iets wat uitstaan? Wanneer ek en u God die Vader liefhet met 'n ewige liefde, is dat ons die waarheid van die woord toepas in ons lewens. Ons kan vir mekaar soveel goed sê en dit kan dalk geen sin maak nie. Maar wanneer ek en jy op 'n plek kom en ons buig voor die woord van God, dan spreek die Heilige Gees ons harte aan om te sê, buig voor die waarheid van die woord. Wanneer ek en u God die Vader lief het met ons hele hart, dan kom Spreuke 4 vers 23 wat vir ons sê, bewaar jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. En ek wil vanmôre vir u vra, bewaar jou hart. Weet jy, dit is so maklik om besoedel te word. In die week sê ek vir Gerrit, ek wil graag sommer net 'n bietjie ontspan en 'n TV-program kyk en ons sit die TV aan, maar nou is ons besig om te kyk wat se program daar is. En weet jy, ek sit vir 5 minute daar en iets gebeur daar in hierdie program en onmiddellik voel ek besoedel. Onmiddellik voel ek vir my, ek hoort nie hier nie. En weet jy, ek het vir hom gesê, weet wat, ons wag, ek gaan liewerste nie verder kyk nie. En weet jy, ek wil vanmôre vir u vra, is ons elkeen sensitief genoeg vir die Heilige Gees, dat wanneer ons na iets kyk of iets hoor, dat dit 'n effek op ons hart het? Want hoe kan jy God onvoorwaardelik lief hê as jou hart besoedel is? En ek wil vanmôre vir u vra, fokus daarop om vir die Here te vra, Here, help my om my hart te bewaar, sodat my hart rein en skoon voor u kan wees. Daar is een persoon wat regtig waar in die Bybel vir my
so groot, ek wil nie 'n held sê nie, maar impak op my lewe gemaak het, en dit is Dawid. En ons lees in die woord wat God die Vader sê, Dawid was 'n man na my hart. En dan het ek vir myself die vraag afgevra, sjoe, dit is 'n kragtige stelling, as God die Vader sê, hierdie man is naby my hart. Dan moes daar iets in Dawid se lewe gewees het wat vir God so laat sien het dat sy lewe onvoorwaardelik op hom gefokus is. En ek het nou 'n bietjie na Dawid se lewe gaan kyk en 'n paar goed neergeskryf en ek wil vanmôre vir u vra, dink daaroor in jou eie lewe, omdat Dawid ook vir die Here liefgehad het met sy hele hart. Psalm 18 sê en hy het gesê, ek het u hartlik lief, Here, my sterkte. Ek het u hartlik lief. Wow, dit is so mooi, dit vertel van 'n bo-natuurlike, intieme liefde waarin Dawid met God die Vader staan. En weet jy, wanneer ek en u in hierdie liefde met God die Vader staan, dan is daar sekere karaktereienskappe wat uitvloei uit ons lewe. En ek het 'n paar van Dawid se gaan neerskryf. Daai nederigheid. Hy het nie die promosie van mense kom soek nie. Hy het gewag totdat God hom promoveer, totdat God hom kom oplig. Daartoe deur sy broers uit die veld gaan haal is om teen Goliat te gaan veg. Hy het nie eers gedink dat hy dit gaan doen nie. Maar God het hom voorberei. En ek wil vanmôre vir u vra, stap 'n pad van nederigheid. Miskien stap jy al jare 'n pad en jy dink, "Sjoe, maar wanneer is dit my seisoen? Wanneer gaan iemand my raak sien?" Ek wil vanmôre vir u sê, die belangrikste is dat die hemel van u weet as wat mense van u weet. Baie mense wil so graag hê mense moet van hulle weet. Weet jy wat? As God wil hê mense moet van jou weet, gaan hy die promosie vir jou doen deur ander mense. En hier sien ek in Dawid se lewe wat hy sê, Here, ek het u hartlik lief. En as jy iemand hartlik lief het, dan is daar iets wat in jou binneste is, 'n nederigheid wat kom en sê, I want to serve you. I want to serve you. Verder sien ons, daar was 'n respek wat Dawid vir God gehad het. Hy sê in Psalm 31 vers 9 sê hy, wees my genadig, Here, want ek is in die moeilikheid. My oog is verwoes van smart, ja, my siel en my buik. Weet jy, wanneer Dawid hier opkyk na God, is dit in daai respek van ek weet hy kan my help. Het jy daardie respek dat jy wanneer jy in 'n situasie is, jou knieë voor die Here kan buig en vir die Vader sê, Father, I know you can help me in this situation. Nog 'n karaktereienskap wat ek in Dawid se lewe gesien het en wat ek God vertrou om in my en in u lewe 'n impak te maak, is vertroue. Weet jy, ons kan partykeer baie makliker mense vertrou as wat ons God vertrou. En weet jy, ek wil vir u sê, die veiligste plek en eintlik die enigste een wat jy kan vertrou is God. Want Dawid kom hier in Psalm 27 vers 1, dan sê hy, die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is die krag van my lewe, vir wie sou ek bang wees? Wow, en ek wil vanmôre vir u vra, in hierdie tyd waarin ons lewe nou, is daar vrees in jou hart? Is daar bekommernis in jou hart? Voel dit vir jou dat jy nie meer krag het nie, dan wil ek vir jou sê, hardloop na die Vader toe. Verklaar jou Vader en ontdek daardie liefde wat God die Vader wil hê, jy hom mee moet lief hê. Suster Basilika het die volgende gesê oor vertroue. Sy sê, die wat op God vertrou is nie afhanklik van die politieke of ekonomiese toestande nie, maar alleen van God in wie se hande alles rus. Wat een woord spreek en die skade en ellende tot niet maak, wat ons volgens alle menslike berekening sou tref. Ek gaan dit weer lees. Die wat op God vertrou, is nie afhanklik van politieke of ekonomiese toestande nie, maar elkeen van wie God in wie se hande alles rus. Wat een woord spreek en die skande en ellende tot niet maak, wat ons volgens alle menslike berekeninge sou tref. 'N kragtige stelling. Waar is u oog in hierdie tyd? Sien u net
al die moeilikheid hê buite, sien u net 'n swak ekonomie, sien u net opstande tussen rasse, sien u net al die moord, dis al hierdie goed waarmee wat in hierdie wêreld is, wat ons lewe so vinnig besoedel en ons oog wegvat van God die Vader. Maar nou kom Dawid en sê, Here, U is my lig en my heil. En vanmôre wil ek vir U vra, waar is U vertroue? Hierdie God vir wie U sê U is lief, U kan Hom vertrou. Ek wil vanmôre vir U sê, dit is 'n goddelike waarborg dat jy Hom kan vertrou. Hy sal jou nie teleurstel nie. Hy is die enigste persoon in wie jy jou volle vertroue kan plaas. Dan kom ons en ons kyk en ons sien Dawid se liefde. En ek dink ek het al hierdie skrif gelees van Psalm 18 vers 2 waar Dawid sê, Here, ek het U hartlik lief, my sterkte. Dawid wil dit so beklemtoon in sy liefde vir die Vader. En ek wil vanmôre vir U vra, wanneer laas het jy vir God die Vader of vir Jesus of vir die Heilige Gees gesê, ek het U lief? Wanneer jy sy kind is, dan kan jy vir hom sê dat jy vir hom lief het. Ek onthou as kind was dit vir my altyd so lekker om op my pa se skoot te gaan sit. En ek het 'n kosbare pa gehad. Daar gaan party weer kom en dan het ek sommer so heimwee omdat ek na hom verlang. Maar dan kon ek op sy skoot gaan sit sonder om iets vir hom te sê en net so op sy bors lê as klein dogtertjie. En dan altyd het my pa vir my gesê, Rin, wat kan papa vir jou doen? En vanmôre wil ek daardie beeld in jou hart kom vas lê om ook vir u te sê, God die Vader wag en hy verlang dat jy tyd met hom sal maak en net stil by hom gaan sit sodat hy vir jou kan sê, Jacqueline, wat is dit wat ek vir jou kan doen? Ella, hoekom dra jy so swaar las? Susan, hoekom is jou fokus nie meer op my? Vanmôre wil die Vader vir jou sê, wanneer jy op my fokus, kom plaas ek 'n bonatuurlike krag en liefde in jou en 'n deursettingsvermoë. Dit is so wonderlik om te weet dat die Vader, wanneer ek en U hom so liefhet, dat hy daardie liefde in my en U in ons lewens standvastig maak. Daar is 'n Portugese spreekwoord wat sê, om God lief te hê is die grootste deeg. Om deur God liefgehet te word is die grootste seën. En ek wil vanoggend vir u sê, dit is die grootste seën om deur God liefgehet te word. Daar was 'n jong man, Ivan Moshevi, wat in 'n kommunistiese land was en hy was in die weermag gewees. So in 1970 was hy 'n 18-jarige seun. En sy liefde vir die Vader het so uitgestaan. En hy kom in hierdie, en hy's in hierdie weermag en die generaal en die offisiere is baie verneinig oor hom. En een oggend toe roep die van een van die offisiere hom weer en sê vir hom hulle moet hom in sy kantoor gaan sien. En terwyl hy so stap, is hy so opgewonde. Hy sing en hy bid en hy net hierdie vrede van die Here in sy hart. En terwyl hy so op die sneeupaadjie na hierdie offisier se kantoor toe stap, toe sien hy in die lig is daar 'n vreeslike blink lig. Dit is soos 'n ster wat verskyn. En hy sien dat hierdie lig al hoe helderder word. En die volgende oomblik toe staan 'n engel by hom. En die engel sê vir hom, "Ivan, I want you not to be scared. You don't have to be afraid. I'm going to be with you all the way." En voeps is hierdie engel weg en hierdie jong man gaan en hy klop baie saggies aan hierdie offisier se deur en die offisier en hy gaan toe in en hy gaan sit en die offisier sê vir hom, Ivan, jy weet natuurlik dat jy Jesus Christus ken en jy dien Jesus Christus, maar hier by ons laat ons dit nie eintlik toe nie. Wil jy nie maar afstand doen van die feit dat jy vir God die Vader lief is nie? En hy sê nee, hy sê en hierdie offisier sê vir hom, maar hoekom het jy God so lief? En hierdie Ivan is so opgewonde want hier's 'n vuur in sy hart wat brand oor sy liefde vir God die Vader. En hy skuif hom vorentoe op sy stoel en hy sê, Sir, He is the one who created the universe. He is the one who greatly loves man and sent his son for us.
En hy is so opgewonde, want hy voel net, hy kan die evangelie met hierdie offisier deel. En die offisier sê vir hom, Ivan, ek het baie slegte nuus vir jou, maar vanavond gaan jy, wanneer dit donker is en koud is, gaan jy 10 uur vanavond buiten in die sneeuw staan, dit is minus 13 grade, en jy gaan daar staan totdat jy besluit om Jesus Christus te verloon en om klaar te maak met jou geloof. En Ivan gaan toe uit, en voordat hy by die deur uit is, toe sê hierdie offisier vir hom, en Ivan, om dit 'n bietjie moeiliker te maak, jy gaan in jou someruniform in die sneeuw staan. En so ietsie voor 10 die aand, toe stap Ivan uit sy barak uit sy kamer uit, en hy voel die koue wind op, of van die ys op sy gesig en sy ore, en vir 'n oomblik wil hy bang word om te dink, gaan hy dit maak? Gaan hy kan vasstaan? Gaan hy nie dalk hier in die sneeuw doodvries nie? Gaan hy hom daar los? Wat gaan van hom word? En vir 'n oomblik, toe onthou hy dat die engel vir hom gesê het, Ivan, you don't have to be afraid. I'm going to be with you all the way. En Ivan stap uit na die plek toe, waar hy in die sneeuw moet gaan staan met sy somer, sy weermagklere, en so half om half die aand, of half 1 die nacht, kom van die offisiere na hom toe en kom kyk of hy nog lewe. En hulle sê vir hom, Ivan, kry jy nie koud genoeg nie? Wil jy nie nou maar klaar maak met jou geloof nie, dat ons kan teruggaan? En hy Ivan sien hoe koud kry hierdie soldate, hulle is dik aangetrek. En hy sê vir hulle, nee, ek gaan nie terug nie. En Ivan, hulle draai om en hulle sê vir maar binne in die volgende uur sal jy definitief vir ons laat weet, of sal ons sien dat jy gaan terugkom. En 'n uur net na 3 die oggend toe kom hierdie offisiere weer by hom en hulle sê vir hom, Ivan, jy staan nog steeds hier. En intussen het Ivan so half bietjie ingeslymer terwyl hy daar staan. En hy voel, hy kan nog steeds sy voete, dit is vir hom koud, maar hy kan nog steeds sy voete, sy toon en sy vingers, kan hy nog steeds roer. En hierdie offisiere kom, haal hom toe, en sê vir hom, gaan terug na jou barak toe. En Ivan gaan toe terug, en vir die volgende 12 dae, het hy elke nacht in die sneeuw gestaan, minus 13 grade, want hulle wou gehad het, hy moet sy geloof in Jesus Christus verloon, of sy liefde met God die Vader breek. En op 'n plek kom hulle en hulle sê vir hom, Ivan, ons sien jy het nou al 12 dae hier buite gestaan en dit was nog nie koud genoeg vir jou nie. Ons gaan in jou in vrieskamers insit en kyk hoe lank hou jy. En bo natuurlik het Ivan daar die vrieskamers oorleef. Hulle was naderhand so moedeloos dat hulle vir hom 'n rubberpak aangetrek het en daar die rubberpak so opgeblaas het dat sy ribbes so na mekaar toe druk, dat hy amper geen asem kon kry nie. Nog steeds het hy gesê, ek gaan nie my liefde vir God die Vader breek nie. En hulle is toe heeltemal moedeloos en op met hierdie Ivan. En hulle besluit toe, hulle gaan hom dan nou maar beginne martel. Maar net voor dit, toe is hierdie Ivan al 20 jaar oud, en hy het een aand 'n visie oor die hemel en oor engele. En hy besef, dit is of God vir hom sê, vir hom wys, die pad wat hy gaan stap. En weer bevestig die Here met hom, dat daar 'n engel by hom sal wees, om die pad saam met hom te stap. En Ivan besluit, hy gaan vir sy ouers 'n laaste brief skryf, want hy weet, hierdie kommunisme, hierdie mense gaan vir hom vernietig, hulle gaan hom doodmaak. En ek wil graag daardie stukkie van sy brief vir u lees. Ivan skryf, my dear parents, the Lord has showed me the way to me, and I have decided to follow it. I will now have more severe and bigger battles than I have been before. But I do not fear them. He goes before me. Do not grieve for me, my dear parents. It's because I love Jesus more than myself. I listen to him, and through my body, don't fear. So what do, what? Or does it not wish to go through everything? I do this because I not value my life more than I value his life. I will not await my own will, but I will follow the Lord. He says, where he says, I go.
En Ivan was gemartel, vreeslik gemartel en geslaan. En hulle het hom met 'n mes gesteek 6 keer om sy hart. En hulle het hom toe later gevat en hulle het hom toe verdrink. En die kolonel se laaste woorde, hulle het toe gesorg dat Ivan se ouers sy liggaam kry. En die laaste woorde wat hierdie kolonel gesê het van Ivan, With Ivan's death it was difficult. He fought the death, but he died as a Christian. En vanmôre wil ek vir u vra, is my en u liefde vir God die Vader so groot dat ons ook so pad sal stap? En ek weet, wanneer ons elkeen in 'n situasie dalk eendag gaan kom, weet ons dat God die Vader ons sal versterk om daardeur te kom. Maar ek wil u bemoedig vanoggend dat die liefde van God die Vader wat in jou is groei. Ek sien ook verder in Dawid se lewe wat wanneer hy vir God die Vader lief is en ook wanneer ek en u vir God die Vader lief is, moet ons op 'n plek kom waar alle erkenning wat ons kry dat ons dit vir die Vader gee. Psalm 9 vers 2 en 3 sê: Ek wil die Here loof met my hele hart. Ek wil al u wonders vertrou. In u wil ek bly wees en juig. Ek wil psalms sing tot eer van u naam, o Allerhoogste. Nou wil ek vanoggend vir u vra, hoe goed was God al vir u? Hoe goed was hy vir u en dan het u dalk erkenning vir situasies gevat? Of wanneer jy in 'n situasie kom en die Here breek vir u deur met goed, het u altyd daardie eer gevat en dit vir die Vader gegee. Want as kind van God, wanneer ek en u in 'n liefde, 'n verhouding van liefde met hom stap, waar ons hom met ons hele hart liefhet, wil ons nie erkenning vir onsself vat nie. Ons wil daardie erkenning vat van 'n deurbraak van gesondheid of finansies of 'n redding en ons wil dit na die Vader toe oplig en vir hom sê, Father, you are worthy to be praised. You are worthy to be honored. Ons sien verder in Dawid se lewe dat sy liefde gemaak het dat hy in getrouheid gewandel het. En dan wanneer ek in een getrouheid gewandel, dan kom die Vader en dan sê hy vir jou en vir my, my goedheid en my guns sal oor jou lewe wees. En ons sien dit Psalm 23 vers 6 en net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal bly in die huis van die Here in lengte van dae. Dis die plek waar die Vader vir my en jou wil hê. In ons getrouheid dan kom die Vader dan sê hy, ek wil jou seën. Ek wil jou bo natuurlik seën. Ek wil dat lengte en dae jou lewe wat oor is, my kind, wil ek hê dat jou liefde vir my wil ek vir jou weer kom wys my goddelike liefde teenoor jou. Verder sien ek ook Dawid se gehoorsaamheid. Dawid het wanneer God gepraat het, was hy gehoorsaam. En nou wil ek dit terugtrek na een my toe. Hoe gehoorsaam is ons as God met ons praat? Dit is so maklik vir my en u as mens om iets uit te probeer uitredeneer. Ag nee, Here, ek gaan nie dit doen nie. Ag Vader, ek dink nie hulle dit nodig nie. Ag nee, ek gaan nie dit nou doen. Weet jy, elke keer as jy ongehoorsaam is, hou jy 'n seën van iemand anders weg en jy hou 'n seën in jou lewe weg. By Psalm 119, 34 tot 37 sê die volgende: Here, leer my die weg van u insettinge sodat ek dit tot die einde toe kan bewaar. Is dit nie kosbaar nie? Dawid sê, Here, ek wil nie 'n ander pad stap nie. Leer my u insettinge. Want hy sê, Here, dat ek dit kan bewaar tot die einde toe. Weet jy, wanneer ek en jy as kind van God 'n pad stap, stap ons nie net 'n pad vir 'n sekere tyd nie. Daardie liefde van ons vir God dring ons om te sê, Father, I want to go all the way. Here, maak nie saak waar ek gaan nie, ek wil die volle pad stap. Vers 35 sê, laat my wandel op die pad van u gebooie, want daarin het ek behaal. Dan kom vers 36 en sê, neig my oor tot u getuienisse en nie tot wins bejag nie. Wend my oë af dat ek geen nietigheid sien nie. Maak my lewend in u weer. Weet jy, wanneer ek in u God se pad stap en daardie liefde aan hom verklaar wat in ons harte is, dan kom die Vader en hy maak elke tree wat ek en u
gee maak hy lewend. Dit is letterlik daar waar ek en u stap, daar waar ek en u met iemand in kontak kom, verander dit. Daar word lewe gesaai. Dan kom ek ook en ek sien in Dawid se lewe 'n berouvolle persoon. Nou wil ek vanmôre vir u sê, ons kan so maklik sê, ag ek is jammer, ek het dit gedoen. En dis wonderlik, ons moet jammer sê. Maar weet jy, baie mense sê jammer, maar hulle verander nie. Maar wanneer ek en u met 'n berouvolle hart kom, dan laat staan ons die sonde. En dis die plek wat, wanneer ek en u God met ons hele hart lief het, dan wil ons sê, Vader, ek wil nie net sê, Vader, ek is jammer nie. Ek wil met my hele hart, met 'n berou toon, daar moet 'n gebrokenheid in my hart wees, om te sê, ek wil nie die verkeerde doen nie, ek wil op die regte plek, wil ek wandel. Psalm 25 vers 11 sê, om u naam ontwil, Here, vergeef my ongeregtighede, want dit is groot. Kyk hoe mooi sê, hy sê, om u naam ontwil. Weet jy, as ek en u as kind van God, een pad met ons stap, en ons is een getuienis vir mense daar buiten, dan moet ons op 'n plek kom waar ons berou het oor sonde, dat ons sal klaarmaak en nie meer goed, verkeerde goed doen nie, ter wille van God se naam. Want ek en u is 'n teenwoordiger van God op die aarde. Verder sien ons, die tweede punt, om God lief te hê met jou hele siel. Wanneer ek sê, ek het God lief met my hele siel, dis my wil, my denke en my emosies. Dan kom ons en ons kyk wat sê die woord. Matteus 11 vers 28 en 29, hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Dan kom vers 29, dan sê hy, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Dan kom Psalm 62 vers 2 en hy sê, ja, my siel is stil tot God, van hom is my heil. En dan 'n baie kostbare skrif naby my hart, Psalm 103 vers 1 en 2 sê, loof die Here o my siel en alles wat binne in my is sy heilige naam. Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Weet jy wanneer my wil, my denke en my emosies, my siel, my mens wees, ondergeskik is om te sê, Vader, met my wil, my denke en my emosies wil ek ook u lief hê, dan vind daar 'n bonatuurlike groei in jou lewe plaas. Ek wil graag 'n storie met u deel, Horatio Stepvaart. Hy was 'n besigheidsman in Amerika. Hy was 'n prokureur en dan ook, soos ek sê, 'n baie sterk finansiële besigheidsman. En in 1871 is hulle enigste seentjie op 4-jarige ouderdom aan skarlakenkoors dood. En in daai tyd was daar ook baie vure in Chicago waar hulle gebly het. En dit het hulle in 'n vreeslike moeilike finansiële posisie geplaas. En hierdie man Horatio sê vir sy vrou, hulle gaan 'n vakansie beplan waar hulle saam met D.L. Moody konferensie, hulle gaan hom help met sy konferensies. En as gevolg van hierdie finansiële druk, sê Horatio vir sy vrou, gaan jy en die vier dogters so lank Europa toe om en sluit by D.L. Moody aan, ek handel net die laaste besigheid af as gevolg van hierdie brande. En Horatio se vrou is op die boot saam met sy vier dogters, en iewerster in hierdie groot oseaan, toe bots hulle passasiersboot met 'n ander boot, en Horatio en sy vrou Anna se vier dogters verdrink. En sy vrou kom Annika word gered, en toe sy aan die kant aankom, kry Horatio net hierdie telegram wat sê, saved alone. En in hierdie omstandighede het hy 'n keuse om te sê, ek gee alles op. Maar hy besluit toe om alleen om na sy vrou toe te gaan en haar te ondersteun. En terwyl hy op hierdie boot met hierdie boot oor die see is, kom die kaptein van hierdie boot na hom toe op 'n sekere plek in die see en hulle sê vir Horatio, hier is dit waar jou vier dogters verdrink het. En weet jy, op daardie plek, toe gee die Here vir hom die woorde vir daardie lied, It is well with my soul.
En vanmorgen wil ik voor u vragen: hoe gaat het in jou ziel? Is it well with you in your soul? Hoe gaat het in jou ziel? Kan jij vanochtend, soos Horatio sê, it is well with my soul? Hy het een wonderlijke lied geskryf, wat so baie nog gesing word. En vanmorgen wil ek een paar vrae vir jou vrae. Wanneer jy God lief het met jou wil, jou denken en jou emoties, dan moet daar een plek in jou leven kom waar jy goddelike keuses maak. En dit was een van die keuses, ten spuite van sy hartseer, ten spuite van hierdie verlies, al vyf hulle kinders verloor, kon hy sing, it is well with my soul. Al wat hom deurgedraaid was sy liefde vir God die Vader en God die Vader sy liefde vir hom. Wanneer ek in die God die Vader lief het met ons siele, dan kies ons om in totale gehoorsaamheid teenoor hom te stap. Hy sê in Johannes 14 vers 15, as julle my lief het, bewaar my gebooie. En wanneer ek in die God die Vader lief het met ons siele, dan het ons 'n leerbare gees. Ek sien so baie keer Christene of mense wat sê hulle stap op pad met die Here, wat op 'n plek in hulle lewe kom wat hulle nie meer 'n leerbare gees het nie. Hulle seker dan geen nie, wat elke keer as ek die woord oopmaak, dan is daar nog iets diepers wat ek moet leer. Ek kan 'n psalm vandag lees en as ek hom môre lees of volgende week, dan is hy weer nuut. Ek kan nie met 'n leerbare gees hê. Ons moet ondergeskik wees aan dit wat die Vader vir ons in ons lewens het. Ons as mens het so sterk wil en baie keer is dit daardie sterk wil wat ons nie wil onderwerp aan God nie. En dit is wat van ons baie keer soveel moeilikheid gee. Vanmôre wil die Vader vir jou vra: het jy jou emosies onder my geplaas? Het jy jou emosies gevat en gesê, Vader, ek kom lê my emosies neer voor u, omdat ek u lief het. Help my in my emosies. Ek wil vanmôre vir u sê, hoe ver dryf jy jou emosies in die vlees? Of kom jy, as daar 'n situasie is, en sê, Vader, ek kom nou en ek weet, in die vlees gaan ek die verkeerde besluit neem. Maar omdat ek dit lief het, vra ek dat die Heilige Gees nou oor my, beheer oor my emosies sal neem, dat ek 'n goddelike optrede kan hê. Want weet jy, die Vader wil hê vir u en my as kind van hom, wat sê dat ons hom lief het, dat ons wanneer ons emosioneel optree, dat ons ook die regte besluite neem en reg optree. Die derde punt is hier, so God sê vir ons dat ons moet lief hê met ons hele verstand. Wow! Met alles wat ons dink. Hy wil alles wat in ons mens wees is. Ons hele verstand. Wanneer ek en jy wedergebore word, dan verander ons. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en van liefde en selfbeheersing. Nou kom die Amplified in en hy sê, for God did not give us a spirit of timidity or cowardice or fear, but he has given us a spirit of power and love and of a sound judgment and personal discipline, abilities that result in a calm, well-balanced mind and self-control. Het jy nog selfbeheersing? Hoe, watter gedagtes maak jy? Die Amplified sê in Filippense 2 vers 5, dan sê hy, have the same attitude in yourself which was in Christ Jesus. Look to him as your example in selfless humility. Dan kom 2 Korintiërs 13 vers 11 in die Amplified, hy sê, finally brothers, rejoice. Be made complete, be what you should be confronted, be like-minded, live in peace, enjoy the spiritual well-being experienced by believers who walk closely with God and the God of love and peace. The source of loving kindness will be with you. Is dit nie dit wat die Vader vanmôre vir jou wil sê? Jy moet my lief hê met jou hele verstand, elke gedagte wat jy het, elke besluit wat jy neem, moet 'n deurdagte besluit wees.
1 Petrus 1 vers 13 sê, daarom omgord julle lendene van julle verstand, wees nugter, hoop volkome op genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Och, die woord, toe ek hierdie skrifte lees, toe dink ek, joh Vader, Vader, my verstand, my denke moet alles so vernuwe word met die woord. Want wanneer dit vernuwe word, dan is daar in my gees mens nog meer 'n drang om u verder lief te hê. 1 Petrus 1 vers 13 in die Amplified sê, so prepare your minds for action. Be completely sober in spirit. Steadfast, self-disciplined, spiritually and mortally alert. Fix your hope completely on the grace of God, for that is coming to you when Christ Jesus is revealed. En dan wil ek 'n stuk vir julle in die Passion Translation lees, en dit was vir my so mooi. Hy sê, so then prepare your hearts and mind for action. Stay alert and fix your hope firmly on the marvelous grace that is coming to you. For when Jesus Christ is unveiled, a great measure of grace will be released to you. Ek en u kan nie 'n pad stap sonder dat ons denke ook ondergeskik is aan die woord nie. A.W. Tozer sê, what comes into your minds when we think about God is the most important thing about us. Is dit nie kosbaar nie? Is dit nie, wat gaan in die gedagtes aan wanneer u aan God dink? Weet jy, wanneer ek aan God beginne dink, dit is of my hele wese in 'n posisie wil ingaan van aanbidding voor hom. En vanmôre wil ek vir die vrou, dalk het jy, wanneer jy aan hom dink, sien jy net 'n kwaai persoon, of jy beleef 'n kwaai persoon, want jy het 'n vaderfiguur gehad wat net kwaai was. Ek wil vanmôre vir u sê, God die Vader, ja, hy's regverdig, maar hy's 'n God van liefde. Hy wil vanmôre uitreik na jou toe en sy hart verlang om vir jou te sê, my kind, wees lief vir my gees, siel en liggaam. Met jou hele siel, met jou hele hart, met jou hele verstand en met al jou krag. Kolossense 3 vers 2 sê, bedink die dinge wat daarbo is en wat nie op die aarde is nie. En dit is so, wanneer ek baie keer in die bed lê en ek dink oor die hemel, dit fascineer my, mense wat in die hemel was. Ek luister graag na hulle getuienisse, want dis 'n plek waarheen ek en jy eendag gaan wanneer ons Jesus ken. En ons moet eintlik opgewonde wees, want ons Vader berei vir ons iets voor. Iets wat ons gaan geniet. Ons gaan nooit weer pyn en lyding hê nie. Ons gaan nooit weer hartseer hê nie. Ons gaan nooit weer bekommernis hê nie. Ons gaan nooit weer vrees hê nie. Dis 'n plek wat my Vader vir u en vir my voorberei. Daarom kan ons, daarom sê die woord vir ons, bedink die dinge wat daarbo is. Dink aan hoe gaan jy God loof en prys daar. Maar ek wil vir u sê, moenie net dink wanneer jy dit daar gaan doen nie. Kom, doen dit in aksie nou. Filippense 4 vers 8 tot 9 sê, verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg, watter lof daar ook mag wees, bedink dit. En wat julle geleer en ontvang en gehoor en gesien het, doen dit en die God van vrede sal met julle wees. Weet u, as ek in die rein gedagtes het, dan voel jou hart sommer skoon. Wanneer ons goed doen wat God eer, dan is daar of daar 'n blydskap in jou binneste kom. Wanneer ek en jy op 'n plek kom en ons kyk na die woord en ons kyk na sy beloftes en ons vat daardie beloftes, dan dring dit my om in 'n beter posisie, om in 'n posisie van oorgawe die Vader lief te hê. Waarop rig ek en u ons gedagtes? Ek wil vanmôre vir u vra, waarvan is u gedagtes vol? Party mense se gedagtes is heeldag vol van omstandighede, heeldag vol van die nuus gebeure. Ek sê nie moenie nuus luister nie. Ons moet nuus luister sodat ons kan weet hoe om in te tree, maar moenie dat dit jou gedagtes so besoedel dat jy in 'n ander mens verander wat God nie wil hê jy moet wees nie. Die woorde wat uit jou mond kom is presies dit wat in jou denke aangaan. En ek dink nie ons besef dit altyd nie.
Want dit wat jy dink, word dit wat jy lewe. En vanmôre wil ek vir u vra, gaan sit 'n bietjie stil en dink wat kom uit jou mond uit. Kla jy die hele tyd? As jy die hele tyd gaan kla, gaan jy die vrug van kla eet. Maar as jy kom en jy sê, Vader, in U is daar vir my 'n toekoms. Vader, ek verstaan nie hierdie omstandighede nie. But Father, I know You gonna bring me through a breakthrough. Father, I know You prepare a way for me where there's victory. Die Vader wil vanmôre vir jou sê, dit wat ek vir jou voorberei is groter as wat jy ooit kan besef. Maar hy wil jou op 'n plek kry waar hy vir jou kan sê, verander jou denke. Ek kan nie verstaan dat mense sê hulle is kinders van die Here, hulle is so negatief nie. Ek weet nie wanneer lees hulle hulle woord nie. Want wanneer ek die woord lees, kom rig dit my gees op en kom bou dit my so op dat ek sê, wow, ek sien kans vir dit wat wag. By God is daar altyd hoop. Maak tyd om die woord te lees en te oordink. Kry 'n karakter uit die Bybel wat vir jou sterk stand. Alk is daar 'n karakter in die Bybel soos byvoorbeeld by Abraham wat genoem word die vader van geloof. Dalk sukkel jy in 'n area van geloof. Vat die woord, gaan lees oor Abraham en vra vir die Vader om jou sterk te maak in ook in daardie area. Wees 'n positiewe mens. Spandeer tyd met die Here. Vul jou denke met alles wat God se woord is, want daarin is lewe. Die vierde een wat ek vir u wil vra, het jy God lief met al jou krag? Nou kan jy vir my sê, "Sjoe Marinda, ek probeer." Ja, ons almal probeer. Maar weet jy, ek wil vir u vra, wanneer jy regtig vir God lief het met al jou krag ook, is daar 'n natuurlike uitvloei wat gebeur. Jy sal jou tyd en jou energie gee. Jy sal geld gee, jy sal talente gee. Jy sal woorde gebruik om ander op te bou. Wanneer ek en U die Vader liefhet met al ons krag, dan kom daar tye in ons lewens wanneer ons ook moeg word. En dan is dit daardie skrif wat vir my so kosbaar is in Jesaja 40 vers 31 wat sê: "Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos arende, hulle hardloop en hulle word nie moeg nie. Hulle wandel en hulle word nie mat nie." Wanneer ek en u God dien en hom lief hê met al ons krag, met alles wat in ons is. Wanneer ons sê, Vader, wanneer u praat, dan doen ek. Dan is daar tye wat jy moeg raak. Maar dan is dit daai tyd wat jy vir die Vader kan gaan sit en sê, Vader, wanneer ek by u is, dan verfris u my, dan kom herstel u my, dan kom herskep u my. Akiana Kramarik, 'n jong meisie wat op 4-jarige ouderdom 'n ontmoeting met die Here gehad het. Haar ouers het groot, haar ma het met selfgeboorte gegee aan haar en haar boeties en sissies by die huis. Daar was nie 'n dokter of 'n vroedvrou by hulle nie. Hulle het baie arm groot geword. Hulle kon nie 'n dokter of iemand bekostig het nie. En hulle hele huishouding wat maar altyd swaar getrek finansieel. Maar op 'n 4-jarige ouderdom het sy 'n ontmoeting met die Here. En haar ma het wou haar ook nie blootstel aan ander mense of ander kinders nie. Sy het vir hulle gesê hulle gaan by die huis vir haar laat skool gaan, want hulle wil nie hê dat sy met godsdiens in verbinding kom nie, want hulle was ateëste. En dit is vir my eintlik so kosbaar wanneer God 'n plan met ons het. Dan maak nie saak wat ons tref in die lewe nie. God se plan, as ons in gehoorsaamheid stap, sal God die plan wat oor ons lewens het tot in vervulling laat kom. En hierdie jong meisietjie van 4 jaar het hierdie belewenis met die Here en die Vader gee vir haar hierdie kosbare talente om te begin skilder. En op 6-jarige ouderdom begin sy op canvas op doeke skilder. En sy begin skryf en sy's 'n baie wêreldbekende skilder op hierdie stadium. En wat vir my so kosbaar is dat sy, hulle het eendag 'n onderhoud met haar gehad en met haar gepraat en toe vra hulle vir haar, maar wat het gebeur met toe jy Jesus, hierdie ontmoeting met Jesus gehad het? Toe sê sy, ek gaan hier so vir u lees. Sy sê: "Well, when I was 4 years old, I had a vision of helping the whole world. And that is just one of the things that I'm going to do. I'm going to help
like anyone, I'm going to try to help the world, the poor children around the world, homeless children, and all things like that. In 'n onderhoud toe sy 'n 4-jarige dogtertjie is, wat hulle vir haar vra. En weet jy, sy help uitskinders deur haar skilderye, gee sy finansies vir uitskinders in Afrika en nog ander projekte. En toe ek dit weer lees en ek sien wat die Here in haar lewe kom doen het, dat sy haar krag, haar energie gebruik ook dat God se koninkryk kan vooruitgaan. Sy het gesê, nou dat sy ouer is, ek dink sy is 24 of 25 op hierdie stadium, toe sê sy, "All these years God was waiting for me to grow so I could paint the most powerful message to mankind, a message of unwavering faith, unconditional love and eternal life, Jesus." En in hierdie jong meisie sien ek hierdie nederigheid met hierdie ongelooflike talente waar sy vir God al die eer gee. En in haar krag wat sy het, gee sy vir die Vader sodat sy koninkryk uitgebrei kan word. Vanmôre wil ek vir u vra: het jy God die Vader lief met jou hele hart? Het jy hom lief met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag? Dan wil ek verder gaan en vir u vanoggend vra, hoe gaan dit in jou siel? Daar jou wil, jou denke en jou emosies. Gaan jy deur 'n moeilike tyd? Voel dit vir jou of God net nie daar is nie? Vanmôre wil ek vir jou sê, hy het jou so, so lief. En hy wil vanmôre vir jou sê, my kind, ek sien hoe lief het jy my ook. En ek wil u vanoggend bemoedig, vir u te sê, gaan neem vir u 'n stukkie brood en 'n druiwesappie. Want Jesus het, God die Vader, het sy seun kom gee, Jesus, om vir u en vir my bonatuurlike liefde te kom wys. En Jesus se liggaam is vir my en vir jou gebreek, om God die Vader se liefde vir jou te bewys. En wanneer jy hierdie stukkie brood vanoggend gaan eet en stil word, daar dalk sit jy in die bed of jy sit in die sitkamer of waar jy ook al sit. En jy eet 'n stukkie brood. Besef jy eet Jesus se liggaam. Want Jesus het sy liggaam gegee sodat ek en jy volkomme genesing kan kry. Want in die nagmaal kan ons die liefde van God die Vader vir ons sien. En daarom wil ek vanmôre vir jou sê, elke keer as jy 'n stukkie brood breek, want Jesus het in 1 Korintiërs 11 kom hy en hy sê vir sy disippels, hy het daardie laaste maal het hy die brood geneem en hy het dit gebreek en hy het vir sy disippels gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit so dikwels as julle by mekaar kom. En ek wil julle vanoggend bemoedig, jy kan elke dag nagmaal gebruik. Moet dit nie net gebruik omdat jy God vertrou vir 'n deurbraak nie. Ek wil vir jou vra, vat 'n week of 2 weke of 'n maand en gebruik nagmaal om vir God die Vader jou liefde te verklaar. Dan het Jesus ook die beker geneem by daardie laaste ete en vir sy disippels gesê, Drink, want dit is my bloed van die Nuwe Testament, sodat jou sonde weggewas kan word. Vanmôre wil ek vir u vra, daar waar jou siel dalk, in jou binneste dalk goed is wat jy nog met niemand gedeel het nie, die bloed van Jesus kom reinig ons van ons sonde. En vanmôre as jy iewerster in jou huis is, en jy vat jou stukkie brood, jy vat jou druiwesap, wat jy ook al wil gebruik, wat jy in jou huis het, gaan sit by die Vader en verklaar vanmôre jou liefde vir hom. Ek wil vir jou vra, moenie vandag as jy nagmaal gebruik enige iets vra behalwe om jou liefde vir hom te verklaar nie. Want die Vader wil sy bonatuurlike liefde vanoggend ook aan jou kom bekendstel. Hy wil opnuut vir jou kom sê hoe lief jy hom het.
Wanneer ons hierdie volgende hierdie liedjie gaan speel, maak tyd en gebruik vanmôre nagmaal. Maak jou hart oop voor die Vader. Daar hoef nie mense by jou te wees nie. Dis jy en die Vader. En sê verklaar vanmôre teenoor die Vader: Vader, Father, I love you. Father, come restore my relationship with you. Dalk het daar goed in jou lewe gebeur en dit het jou weggetrek van die Here af. Vanmôre wil ek vir jou vra of jy dalk teleurstellings beleef. Ek wil vanmôre vir jou sê, die Vader wag om sy liefde weer aan jou te bewys. Kom ons bid saam. Hemel Vader, baie dankie dat ek hierdie kosbare mense aan U vanmôre kan toevertrou. Here, en ek wil vanmôre vir U vra waar elkeen hulle eie nagmaal gaan gebruik. Wil ek vra, Here, dat mense in hierdie dag, Here, U liefde sal beleef soos nog nooit tevore nie. Vader, ek wil vanmôre vir U vra dat ons elkeen ons liefde aan U sal verklaar, Here. Dat ons U sal lief hê met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand en met al ons krag. Here, want dit is die moeite werd om U lief te hê. Ons wil U lief hê omdat U ons Vader is, Here. Ons wil U lief hê omdat U seun Jesus gegee het, Here, om vir ons te sterf en vir ons 'n ewige lewe te kom gee. Ons wil U lief hê sodat U net vir ons kan goed wees nie. Father, we just want to say we love you with an everlasting love. Father, we want to say thank you for your goodness and your mercy in our lives. Dankie vir die goedheid, Here. Dankie vir die genade, Here. Here, die genade is so groot oor ons lewens. Ek wil bid vir elkeen wat na hierdie boodskap kyk, dat hulle daar waar hulle sit, die liefde en die krag nou sal ervaar. Kom vul hulle binneste opnuut met 'n ywer, met 'n vuur, Here, soos 'n Ivan wat in die koue sneeu gestaan het, Here, en soveel verduur het omdat hy U lief gehad het. Here, gee vir ons daardie standvastigheid in ons liefde. Dankie dat U ons sterk maak. Dankie dat U ons vanmôre oortek met U liefde. Dankie dat ons in ons gebrokenheid vir U kan sê dat ons U lief het. En dankie Heilige Gees dat U ons gaan help om God die Vader, die Seun en die Heilige Gees lief te hê soos wat U wil hê ons moet hulle lief hê. Ons eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen. As enige een van U gebed nodig het, is U welkom om die kantoornommer wat later voor op die einde sal verskyn, die kantoornommer te kontak of vir ons 'n e-pos te stuur, en ons wil graag saam met U God vertrou vir 'n bo-natuurlike deurbraak. En ons wil ook God saam met U vertrou vir finansiële deurbraak. Ons besef daar soveel mense wat swaar kry in hierdie tyd. Maar dankie ook vir elkeen wat bereid is om hulle tiendes en hulle offergawes te gee of 'n donasie te gee dat God se werk kan aangaan. Ek seën u vanmôre met die keer van God se seëninge. Mag u liefde vir die Vader groei en mag u die Vader se liefde ervaar soos nog nooit tevore nie. Amen.
love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Your voice, you will live.